Annie weet wat moet sê nie. Natuurlijk zal jy. Hou net by die onderwerpe wat Annetjie vir jou uitgedruk het. Jy's 'n lafaard. Ek het nooit gedink jy sal so laag daal nie. Die lewe is vol verrassings. Kom ons vat die pad. Gaan so ver weg van die kosters af as wat ons kan. Want ek gaan nie net vergewe en vergeet nie. Smoky eye make-up. Het ook vals lashes om jou oog as soos 'n winkelpop lyk nie, Bonnie. Ek sou dieselfde diagnose gemaak het. Lyk my gaan almal in ongevalle se werk moet begin monitor. Jy besef as jy gaan aanhou my te saboteer, benadeel jy die hospitaal. Wat tot binnelandse voordeel sal wees is as jy nie meer is nie. Wat waar dit met jou gebeur? Dit is die resultaat van 'n reuse misverstand. As jy nie vir my wil vertel nie, gaan ek vir Lukas vra en as Lukas my nie wil vertel nie, gaan ek dit doen met. Ek gee nie om hoe jy en jou met die ander raadslede se goedkeuring het ek genoeg steun om voort te gaan. So ek beskou die saak as afgehandel.